Goeienaand allemaal. Ek is jammer dat ik jullie vanavond gaan ontstel. Maar ik moet zeggen wat die Bijbel sê. En ik wil leer, jullie moet daar oor dink, en jullie moet daarna kyk, en jullie moet het bestudeer, en dan kan jullie maar weer kom en nog informatie krijgen. En kyk wat sê die Bijbel. Die prentjies, soos ek gesê het vroeger, kan maar klein begin soos 'n embryo, en dan moet hy groei. Want dit is een enorme story. Een misleiding, wat die hele wereld gaan misleiden, is niet een klein saakie nie. Selfs die uitverkorenes gaan mislei word. Dit is niet een klein saakie nie. Dit is een groot saak. Dit is een enorme saak. En ons moet weet, wat sê die Bijbel. Voordat ek hoegenaamd begin met hierdie lesing, jy sien daar is alle andere interessante dinge op hierdie foto. Daar is atoombomme wat afgaan, verskillende gelowe, vroue wat op 7-koppige diere rondry, mense met merke op hulle voorkoms, op hulle voorkoppe, engele wat rondbeweeg, alle ander interessante dinge. En jy weet, daar is soveel legio-informatie daar buiten oor die merkteken van die dier. Daar is soveel informatie oor wat gaan gebeur met die rekenaar. En die dier is een rekenaar in Brussels. Maar ik wil hê, ons moet vanavond Bybels dink. Net Bybels dink. Ja, dit is moontlik dat hulle een merk op jou hand gaan sit en op jou voorhoofd gaan sit. Dit is moontlik. En is moontlik dat het zelfs een sein uitstuur en dat de satelliet dit kan optel. Dit is moontlik dat hulle jou gedagtes kan manipuleren. Dit is moontlik dat hulle elke ding van jou af weet. Vanaf jouw geboorte tot hoeveel keer je eet per dag, dat is moontlik. En dit is waarschijnlijk dat hulle dit gaan doen. Maar ek wil julle een logische vraag vra. Gaan God mensen veroordeel op grond van die feit dat hulle een microcomponent in hulle lichaam dra, ja of nee? Dit is een moeilijke vraag. Want die hele mensdom sê ja. En ek wil vanavond aan die hand doen, God is niet bekommerd oor microcomponente nie. God is bekommerd oor ons karakter en ons liefdesverhouding met hom en met mekaar. Denk jy dit is logisch, ja of nee? Is God so, dat as jy een microcomponent in jou hand het, is jy verlore, omdat jy jou geld uit die bank haal met een microcomponent. Nou is jy verlore, sisselfits, want jy het geld getrek. Maar hoekom is ek jy verlore as ek geld trek met my kaartjie nie? Hoekom is ek jy verlore as ek op het een ander manier doen nie? Dit gaan nie daar oor nie, dit gaan oor getrouw wees aan God al dan nie. En daar is een rekenaar in Brussels met die, wat hulle die naam The Beast gegee, die dier. Ek het nog een vraag aan julle. Die dier, volgens die Bijbelse definities wat ons gisteraand gesien het, is wat? Rekenaars of moonthede? Is het politieke moonthede met gezag of is het rekenaars? Het is moonthede. En die dier wat oor die grootste argument was in Daniel, is die vierde dier. Is dat recht? En wat se dier was dit? Dit was Rome. So, as die dier een merkteken gaan hê, is het een rekenaar of is het daar die component wat anders is omtrent daar die dier wat ons gisteraand bespreek het? Dis vraag wat ons self moet vraag. Die hele wereld is op hol oor een code op een blikkie boontjies. Gaan die Here ons verdoem op grond van een code, soos op een blikkie boontjies. Is die Heere geïnteresseerd in blikkies boontjies, of in ons karakters? Dis die vraag. Misdaad van die antichrist. Die kleinhoring mag, soos ons gisteraand gesien het, Daniel 7 vers 25, hy sal probeer om tye en wet te verander. Nou Peter jy, aan die gezag van iemand. As jy gaan peter aan iemand se wet, dan peter jy aan die gezag van daardie persoon
instantie, regering, wat het opgesteld het. Die Bijbel sê, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dagen moet je jou arbeid en al jou werk doen, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere, jou God. Ons het een hele lezing gehad, een rukkie gelede, oor die herkomst van die Sabbat. Hij komt uit die skepping uit, hij is van die skeppingsweek afkomstig. Het is niet een Joodse dag nie, hij komt vanaf die skepping. Dan mag je geen werk doen nie, jy of jou zoon of jou dochter of jou dienstknecht of jou dienstmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. En na die lezing het ons ook gesê, dit gaan nie oor, hier moet jy 'n dag hou omdat God so gesê het nie. Nee, dit is een dag van verhoudings. Dit is een dag van verhouding, dit is nie een wettiese iets nie, dit is een liefdes iets. En dan sê die Bijbel, jy moet het hou, Exodus 20 vers 8 tot 11, want in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. So, in 6 dae het die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die hele wereld vandag is gekant teen die sin. Niemand geloof het meer nie. Die evolutie leer het die deel aangeval. So, die moet uit die wet uitgeskryf word, want dit is volgens die siening van die evolutie leer belaglik. So kom ons 4 lesings gehou het oor die evolutie leer. Die bande is beskikbaar vir die wat nog nie hier was nie. So, die Sabbat moet gehou word ter herinnering waarvan? Van die skepping. Want in 6 dae het die Here Yahweh, die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag het hy gerus, daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Dit is een dag van eienaarskap. Hy besit hierdie skepping en hy wil gemeenskap hê met die skepping, maar hy het die skepping ook sodanig gemaakt, dat hulle hulle eie ding kan doen, hulle is medeskeppers, hulle is kunstig, hulle kan lewe voortbring deur sy genade, hulle kan kinders in die wêreld bring, hulle kan amper soos hy organiseer en die wêreld homself onderdanig maak volgens sy gebod. Exodus 20 vers 11, in 6 dae het hy dit gedoen, en die 7e dag het hy gerus, Noag. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën, en hy het dit geheilig, dis op sy gesit vir heilige doel. Nou die woord Noag wat daar gebruik word vir rus, beteken meer as net ontspan van werk. Daar is verskeidenheid van toepassings, en as ons na Strongs kyk, dan sien ons dit is tot die einde kom verbonde wees, is een van die eienskappe. Stil wees, ha, in mekaar se teenwoordigheid wees. So daar is mooi aspekte rondom hierdie ding. As ons gaan dink soos wetties oor hierdie ding, dan het ons die pot heeltemal misgesit. Daarby het ek ook my sabbate aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat dit ek die Here is wat hulle heilig. So die sabbat was ook 'n teken, nie net 'n herinnering aan die skepping, maar ook 'n teken dat hy die een is wat gesag oor my lewe het. En heilig my sabbate en hulle sal 'n teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Here julle God is. Hesekiel 20 vers 12 en 20. Nou julle sal sê, maar nou boer die man hier in die Ou Testament. Maar wag, kom ons kyk. Exodus 31 vers 13. Spreek jy met die kinders van Israel en sê, julle moet sekerlik my sabbate onderhou, want dit is 'n teken tussen my en julle en julle geslagte, sodat die mense kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Hy herhaal het deur sy profete. Exodus sê in vers 16, hoofstuk 31, en die kinders van Israel moet die sabbat onderhou deur die sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. So hier is belangrike groot gedagtes. Dis nie sommer
terloopse gedagtes nie. So dit is een teken, en die Hebreëse woord wat daar gebruik word is ot, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaakt, maar op die 7de dag het hy gerus en om verkwik nafas, hy het gesê, ha, dit is uitasem, het is die moeite werd. En wat beteken die teken, die oud? Hebreëus sê, dit is Strongs wat sê, dit is een teken, een aandenking, een onderscheidingsteken, een wonderwerk, een merk. Dan word dit is een merkteken, een sein, een kenteken, een banier, een herinnering, een wonderbaarlike teken. Dit is groot woorde wat hier gebruik word. So, as daar een teken is, een merk, wat God het, wat is sy merk? Volgens die tekst, is die Sabbat. So ons moet verstaan wat Godse merk, teken of seel is. Wat betekent dit? Hoekom is dit belangrijk? Is dit nou rechtig belangrijk of het nou die 6de of die 7de of die 1ste of die 5de dag is? Wat gaan die aan? Wat is die doel daarvan? Nou die antwoord lê in die seel. Een seel verklaar die echtheid van een document. Seal of the President of the United States, dit is sy seal. As daar 'n wet gemaakt word in Amerika, en het word bekrachtig, deur die president sit hy sy seal daarop. En sy seal sal 'n paar komponente hê, sy typische koninklike seal van koning George, daar staan George die 6de, en dan sê dit daar koning van Groot-Brittannië en die Dominions, en sy, dit bevat met ander woorde, sy naam, koning George, dit bevat sy titel, hy is koning, en dit bevat sy gebied waar hy heers, namelijk Groot-Brittannië en sy dominions. Nou die wet van God kan net geldig wees as het een seal op het. As daar nie een seal op hierdie wet is nie, dan kan het Jan Allemanse wet wees. Dit kan Jan Pampoense wet wees. Bijvoorbeeld, ek gaan of julle een belaglike voorbeeld gee. As ons teruggaan na die tyd van Adolf Hitler, en Adolf Hitler het een wet uitgeskryf en het bekrachtig met sy seel, en hy het gesê, woensdag die 3de mei wil ek hê, die hele Duitse volk moet 12 uur ophou werk en in die straat verskyn, om hulle solidariteit met my te wys, en hulle moet skree, Heil Hitler. En woensdag die 3de mei kom en is bekrachtig en is uitgestuur, hoeveel van die volk het verskyn op die strate? Seker omtrent die hele volk, want as hulle het nie gedoen het nie, het wat met hulle gebeur? Weg. So, toe raak ek so opgewonde, dat ek besluit, maar ek gaan het ook doen. Toe skryf ek ook een wet uit. Nou, donderdag die 10de, moet die hele volk asseblief op die straat verskyn en sê, Heil Walter Veit. En ek stuur dit uit na allemaal. En daai dag kom, hoeveel mense verskyn op die straat? Niemand nie. En ek sê vir myself, maar wacht een bykie, dis hier regverdig nie. Wat gaan daar nou hier aan? Hoekom het hulle geluister na Adolf, maar hulle het nie geluister na my nie? Want hy het die gesag gehad, hy het die jurisdiksie gehad, en hy het die titel gehad. Is ek reg? Goed. Nou, Adolf raak so opgewonde, hy stuur dieselfde ding na Rusland toe, en hy verwag die Russe gaan nou ook verskynende doen, en wat gebeur? Niks. En hy kan het nie verstaan nie, die hele Duitse volk was daar, maar wat verkeerd met die Russe? Wat is die probleem gewees? Hy het nie die jurisdiksie gehad nie. So met ander woorde, een wet is net geldig as die persoon wat die wet maak, die mag het om die wet uit te vaardig, die jurisdiksie besit en die middele om te sorg dat het toegepas word. Dis hoe dit werk in die wet. Nou die dekaloog, die 10 gebooie is wette, logiese wette, niemand kan daarmee stry nie. Maar die hele wet word net bekrachtig as daar 'n seël op is. En het is daar, maar het staan net in die Sabbatgebod. En die Here het my die 2 kliptafels gegee, wat beskrywe was met die vinger van God, Deuteronomium 9 vers 10. Hierdie wet is so belangrik, God het het met sy eie vinger geskryf.
Godse siel lê in die hart van die wet. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dis Yahweh. Dis die naam van God, so ons het 'n naam. En 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak. Hy is die eienaar. Hy is die skepper. Die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. So die hele 10 gebooie kry sy gesag op grond van die Sabbatgebod. Sonder die Sabbatgebod is daar geen gesag in die hele wet nie. En kan ons dit maar ignoreer. So die Sabbat word belangrik. Dit is soos Adolf wat so gesê het, derhalwe gaan hulle. Nou wat is die volk gesê het? Nee, ek is nie lus om woensdag te gaan nie, ek sal maar slaap tot volgende week. Of die volgende dag. Daar was die SS daar en jy was in die tronk. Waar was jy? Nee, ek het gedink om 'n ander dag kom. Nee, maatjie, Adolf het gesê, jy gaan dan daar wees. Hoekom was jy nie daar nie? Ag, is dit nou belangrik? Sien jy die probleem? Dit is die teken van gesag. Gesag is waaroor dit gaan. So die Sabbatgebod is die seël. Dit het die naam, die Here, dit het sy titel, die skepper, en dit het sy jurisdiksie, hemel en aarde. Die wet is geldig oral. So dit het sy naam, sy titel, sy eiendomsreg binne in daardie wet. Daarby het ek ook my sabbate aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat ek die Here is wat hulle heilig. Esegiel 20 vers 12. So jy sien die belangrikheid van die sabbat lê nie net in 'n dag van goeie verhoudings met jou medemens en met God nie. Dit lê in die gesagsaspek van die godheid. Jesaja 58 vers 13 en 14 sê, as jy jou voet terughou van die sabbat om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die sabbat in verlustiging noem, nie soos die jode dit gehou het nie, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie dat doen nie, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie eier eet wat op die sabbat gelê het nie, jy mag nie soveel tree trap nie, dis wetties. Ons praat nie hier oor wetties wees nie, ons praat oor 'n verhouding. As ek verlief is op iemand en die persoon sê, kom ontmoet my woensdag, daar en daar in die park, en as ek woensdag daai dag in die park, maak nie saak wat gebeur nie, daar is ek, want ek het 'n verhouding, dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor, hier sê sy, woensdag moet jy daar wees nie, kom, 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 hier is ek nou maar. Dis nie 'n verhouding nie, dis 'n bespotting. So dit gaan oor 'n verhouding. Jy moet jou verlustig in die dag, en 'n heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer, dit nie jou eie gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou sake soek of ydele taal spreek nie, dan sal jy jou verlustig in die Here, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek, het dit gegaan oor 'n verhouding. En het was nie net vir die Jode nie, Jesaja 56, 50 vers 6 en 7 sê, en die uitlanders wat hulle by die Here aangesluit het om hom te dien, en om die naam van die Here lief te hê deur sy knegte te wees, elkeen wat die Sabbat hou, hulle sal ek bring na my heilige berg, en ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed, want my huis sal 'n huis van gebed genoem word vir al die volke. Nie net die Jode nie. Die Sabbat was vir almal wat die gesag van die Here aanvaar het bo die gesag van een of ander godheid. En nou moet ons mooi kyk. So ons het 'n teken en ons sien dit is 'n merkteken van God en dit is die Sabbat. Deuteronomium 11 vers 13 tot 18 sê: "As julle dan goed luister na my gebooie en wat gee gesag aan die gebooie? Die seël, as julle goed luister na my gebooie wat ek vandag beveel, neem julle in ag dat julle harte nie verlei word nie, sodat julle afwyk en ander gode dien en voor hulle neerbuig." So hier is 'n kwessie van gesag.
Lee dan hier die woorden van mij weg in jullie harte en jullie ziel. En, sjoe, luister mooi. Bind dit als een teken op jullie hand en laat het als een voorhoofdsband tussen jullie oë wees. Wat moet op die voorhoofd en op die hand wees? Gehoorzaamheid aan die Here se wette. Dit is die teken. Die Sabbat is die symbool van die gezag. Dit moet op die voorhoof en op die hand wees. Wat maak die Jode toe? Hulle doen dit. Prachtig, hulle skryf het alles mooi uit. Sit het daar, maak een plakkaaikie, sit het op hulle kop en maak een kettingkie en sit het op hulle hande en daar stap hulle. Ons het het gedoen. Denk jy dat dis wat die Here in gedachte gehad het om het uit te skryf op een plank en op die kop vast te plak? Ek dink jy so nie. Ek dink die woorde wat hier staan is, brand dit in jylle koppe in, dat jylle daar volgens lewe en handel daar volgens. Maak dit sin vir jylle? So, die teken van God moet wees in ons verstand en dit moet ons siege wysig. Ek wil die Here my God dien en ek wil gehoorzaam wees aan hom. En ek sal daar volgens handel, kom wat wil. Dit is Godse merkteken. Nou as God een merkteken het, denk jullie niet die ander ene sal ook een merkteken hê nie. Wat as Adolf Hitler een vijand gehad het en gesê het, nee maar wacht een bykie, ek wil nie, jullie moet na hom luister nie, jullie moet na my luister, jullie verskyn dinsdag op die pad en nie woensdag nie. En jullie skree, Heil Fritzie, of wat sy naam ook al was. Dan het ons moest nou een probleempje gehad. Is dit nie so nie? Goed. En hierdie woorde wat ek vandag beveel moet in jou hart wees. Sien jy, daar kom het neer. En jy moet het in jou kinders inskerp en daar oor spreek. Ook moet jy dit as een teken bind op jou hand. En dit moet as een voorhoofdsband tussen jou oë wees. Deuteronomium 6 vers 6 tot 8. Die Here is bekommerd oor ons instelling. Nie ons fysische acties nie. Niemand gaan gered word op grond van werken nie. Het is een hartinstelling. En dit moet jy vir jou as een teken wees op jou hand, een gedenkteken tussen jou oë, zodat, nou is het sonder enige twyfel Bybels, dat die wet van die Here in jou mond mag wees. Exodus 13 vers 9. So die Here het een merkteken, hy het een teken, hy het gesê, die Sabbat is my teken, my gesagsteken. Nou jy weet wat, die Sabbat is een dag, die Sabbat kom en die Sabbat gaan, jy kan hom nie beskerm nie, hy gaan na my toe kom of ek daarvan hou of nie, hy gaan spoel oor die aarde en hy gaan sy ding doen. En daar is niks logies omtrent hom nie, behalwe dat die Here gesê het, is my teken van gesagsaanvaarding. Die ander 9 gebooie is prachtig logies. Moet nie doodslaan nie, moet nie steel nie, moet nie lieg nie, moet nie bedrieg nie, moet nie begeer nie. Logies. Ek het nog een story vir julle. Veronderstel, my vrou hardloop weg met 'n ander man. En sy trou met hom. En my kinders gaan saam met hom, want hulle gaan saam met die vrou. En ons het reels in ons huis gehad, die kinders moet so maak, hulle moet hulle beddens opmaak, hulle moet help in die kombuis, hulle moet hulle huiswerk doen, hulle moet nie te laat uitwees nie, hulle moet nie gemors kyk op die TV nie, enzovoorts. Dit is ons reels. En hulle het altyd mooi gehoorsaam, maar nou, my vrou het nou die liking vir hierdie ander mokkel, en weghardloop sy met hom. Dit is net een story nie, is die waar nie. En nou kom die man, en hy is ook nie een sleg ou nie, maar hy sê vir hulle, luister, kinders, ek wil hê, julle moet gehoorzaam wees aan julle ma, julle moet julle beddens opmaak, ek hou nie daarvan julle gemors kyk op televisie nie, en julle moet asseblief een redelike tyd inwees, sal ek een probleem hê met die reels, ja of nie? Nee, ek sal een probleem hê met die reels nie, is die selfde reels wat ek gehad het. Maar nou kom hy en sê, nog een dingetjie, want daar julle pa, ek is nou die nieuwe gesag in julle lewe, julle luister na my, julle stel julle, luister glad nie meer na hom nie, net na my. Sal ek een probleem hê met die reel? Ek sal een baie groot probleem hê. Want waar oor gaan hy? Gaan oor gesag. Wie is die eienaar? Is my kinders. My kinders. Wie is hy? Om vir hulle te sê, julle luister nou na my. Ek het nie probleem met die 9 nie, ek het die probleem met die 1.
die een wat die gesag aantas. So, teken op jou hand, handel daar volgens in jou verstand, dat die wet van die Here in jou mond mag wees. So die doel van die Sabbat was een dag van rust, het was een dag van zening, het was een dag van vrede, het was een teken, een gedenkteken aan die skepping, het was een symbool van heiligmaking, een Godgewijde dag en een eeuwige verbond. Voor elkeen is daar legio tekse om hulle te bewijzen. En die Sabbat is gemaakt voor die mens, niet die mens voor die Sabbat nie. Markus 2 vers 27. Die mens se siege het 'n verhouding met God nodig. En ons is so besig. Elke dag het ons 'n verhouding met God. Elke dag. Maar elke dag moet ons veg om aan die lewe te bly en te kook en te kere te gaan en werk in te bring. Maar hy sê skakel af. Moenie jou eie dinge doen nie, jou eie gedagtes nie. Jy het nodig in jou siege om tyd met my te spandeer en met jou medemens vir wie jy lief het, om af te skakel. Dit was die doel van die Sabbat, hy was vir die mens gemaakt, die mens se siege het om nodig gehad. Ach, as jy maar na my gebooie geluister het, dan sou jy vrede gewees het, soos 'n rivier en jou geregtigheid soos die golwe van die see. Jesaja 48 vers 18. As die mens gehoorzaam was aan God, dan het ons geen probleem gehad nie, en kon ons deure oopstaan, ons hoef nie slotte aan ons karre te gehad het nie, ons vrouens kon in die nacht rondgeloop het sonder vrese. Ach, as hulle maar so'n hart gehad het om my te vrees, nie bang te wees nie, maar eerbied te hê, en al my gebooie altyd onderhou, dat het met hulle en hulle kinders vir ewig goed kan gaan, Deuteronomium 5 vers 29. So nou het ek 'n vraag, as die sewende dag op sy gesit is, as die sewende dag van die skepping dateer, as het het ewige verbond is, as het vir die heidene sowel as die jode was, hoekom hou die christelike wêreld die sondag? Kom ons kyk wat sê die woordeboek, Webster's International Dictionary, 19de uitgawe sê sondag, so genoem omdat die dag vroeger aan die son of sonaanbidding toegewy was. Sondag, dit is die Chef Herze Encyclopedie. Sondag, die is solis van die Romeinse almanak, dag van die son, omdat het toegewy is aan die son, die eerste dag van die week. Soek het maar in jou eie woordeboek op, staan dieselfde. Sommige van die nuwes verander dit en het sê dag na Saterdag, wat nie meer een definisie is nie. John Eady, Bible Encyclopedia sê, Sabbat, in die Hebreëse woord wat rus aandui, sondag was die naam wat die heidene aan die eerste dag van die week gegee het, omdat hulle op die dag die son aanbid het. So die christelike wêreld hou die sondag. Hoekom? Seventh day, Saturday, the seventh day of the week. Dis wat die encyclopedie sê. Sewende dag, Saterdag, die sewende dag van die week. Dis wat hy sê. Daniel 7 vers 25 sê, en hy, verwijsende na die klein oorinkie, sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel en hy sal probeer om tye en wette verander en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende in tyd, tye en helfte van die tyd. Het hy die mag die wet verander? Ons het gisteraand al gesien. Openbaring 13 vers 7 haal dieselfde beginsel uit. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. En hy maak dat almal, luister mooi, klein en groot, rykes en armes, vrye mense en slawe, hun merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word. Nou, wacht 'n bietjie. Ons het nou net gekyk na die Here se merk. Wat was die Here se merk? Die wet. En spesifiek as teken die Sabbat. Waar moes het geplaas word? Op die voorhoof en op die hand. Hier kom my aan, op die regte hand en op hulle voorhoofde. Maar dit is nou die dier. En die dier is 'n politieke moontheid, die vierde een van Daniel hoofstuk 7, het was Rome. En die een wat anders was, was die klein oorinkie, en ons het al sy kenmerke gisteraand baie duidelik bespreek.
Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer tegen die heiliges en hulle te oorwin, en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie, Openbaring 13:7. Nou, dit klinkt misschien voor jullie ongelooflijk, maar ons is bij die tippie. Ek het legio bewijzen en encyclicals, wat nou geschreven is, wat hierdie ding baie duidelijk uitspel. Is het niet tijd om alles vanavond te doen, he? Kom eens kijken naar die Romeinse decretaal, ja, decretaal de translaat episcoop, Rooms-Katholieke citaat. Hij mag vonnissen en oordelen verorden wat teenstrijdig is met die rechten van nazi's, die wet van God en die mens. So die kerk sê, hij kan oordelen verander, zelfs die wet van God. Hij mag homself vrystel van die bevelen van die apostels, aangezien hij hulle meerder is, en ook van die reels van die Oude Testament. So hy sê, hy mag het doen. Dan decretaal de translaat episcoop kap sê, die paus het die mag om tye te verander, om wette te herroep, en om met alle dingen weg te doen, zelfs die leringe van Christus. Dis hulle wat so sê, nie ek nie. 2 Thessalonicense sê, laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom in die mens van sonde. Wat is sonde? Verbreking van die wet. Dis 1 Johannes wat het baie duidelijk definieer. So verbreking van die wet geopenbaar word, die seun van die verderf, die teenstande wat hem verhef, bo alles wat God genoem word. Paus Nicholas, aangehaal uit Facts for Our Times, die paus se wil is die toonbeeld van redelijkheid. Hij kan bo die wet verorden en van verkeerd kan hij recht maak deur die correctie en verandering van wette. Ons het gesien, hy sê, hy kan selfs Godse wet verander. As ons hulle vra, wat is die Sabbatdag? Dan sal hulle vir jou sê, in hulle eie katkesasieboeke, Saterdag is die Sabbatdag. Hoekom hou ons Sondag in plaas van Saterdag? Ons hou Sondag in plaas van Saterdag, omdat die plechtigheid van Saterdag tot Sondag oorgedra is deur die katholieke kerk. The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 1957, bladsy 50. Daar staan het, hulle sê dit, nie ek nie. Hulle sê dit. So wat is die merk van die dier? Wel, die dier is nie op computer in Brussels nie. Die dier is een politieke moontheid wat kom. En is die vierde een in die boek Daniel, dis Rome, en die een wat anders is, is die kleinhoring, die kerkelijke mag, wat tot aan die einde van die dag gesag sou hê. Kom ons vraag vir hulle, wat sê hulle is hulle merk? Catholic Record, 1 September 1923, Sondag is ons merk van gezag. Dat is niet ek wat so sê nie, hulle. Die kerk is hoër as die Bijbel en die oorplasing van Sabbatheiliging is een bewijs daarvan. So die Rooms-Katholieke kerk sê, dis my merk. Die merk van die dier is dus wat? Sondag. En die ganse wereld hou die Sondag. Nou, soos ek aan die begin gesê het, as jy nie weet nie, dan is het nie sonde nie. Want God oordeel volgens die lig wat die mens het. So niemand daar buiten wat Sondag gehou het al hierdie eeuwe lang, is in sonde nie. Maar as ons die Bybel bestudeer, dan sien ons dat die Sondag is nie Godse teken nie, dis die dierse teken. So hy het het uitgehaal. En Satan had die Sabbatdag. Hoekom? Want hy is die ander man wat die kinders afgerokkel het en het vir hulle gesê het, luister, luister na my, nie na die ander ou wat sê, hy het julle geskep nie. Sien julle sien, hier is een gesagsprobleem. Die probleem gaan nie oor jy mag dit nie en jy mag dat nie, die probleem gaan oor die gesag en dit lê in die Sabbat. Sy het die heidense Sondag geneem en dat die Christen Sondag gemaakt. En so het die heidense Sondag toegewy aan bal dat die Christen Sondag geword heilig aan Jesus. Catholic World, March 1894, bladsy 809. Natuurlijk maak die katholieke kerk aanspraak daarop dat die verandering haar daad was en dat die daad is een teken van haar kerkelijke macht. Faith of our Fathers, Cardinal Gibbons het het geskryf. Het is katholieke leerstelling. Die Bijbel sê, luister na hierdie ene, dit kom uit Father Enright, American Sentinel in June 1893, is een Rooms-Katholieke priester wat skryf, die Bijbel sê dat jy die Sabbatdag moet hou, die katholieke kerk sê nee.
Deur middel van my goddelike mag herroep ek die Sabbatdag en beveel dat jy die eerste dag van die week moet heilig hou. En kyk, die hele beskaafde wereld buig neer in eerbiedige gehoorzaamheid voor die bevel van die heilige Roomse Katolieke Kerk. So hoe getrouw mens het ook al hou, mens eerbiedig die Roomse Kerk, mens oorbiedig nie God nie. Katechismus Romanus 1867, Paus Pius het bevel gegeven bij die Concilie van Trent, dat hy die Kerk van God behaag, dat die godsdienstige viering van die Sabbat oorgeplaas moet worden naar die Dag van die Here. En nou word daar vandag gesê, die Dag van die Here is Sondag. Kom ons vra die Bijbel, wat is die Dag van die Here? Openbaring 1 vers 10 sê, as jy jou voet sê, ek was in visioen op die Dag van die Here, maar sê nie wat die dag het was nie. Dat is niet een definitie en je krijgt in Jesaja 58, als je je voet terughoudt van die Sabbat, om niet jouw zaken op mijn heilige dag te doen nie. En als je die Sabbat een verlustiging noemt, en die heilige dag van die Heere hooghoud, dat is niet een definitie van die Heerese dag en dat is die Sabbat. Nooit is het die eerste dag van die week nie, nooit. Daarom is ons niet verstom als ons sien Markus sê, daarom is die Seun van die mens Heere ook van die Sabbat. Trouwens, die Here het die Sabbat geskep, want hy is die skepper. Daar is niks wat geskapen is, wat nie deur Jesus Christus geskapen is, nie, en alles wat bestaan is deur hom geskapen, sê die Bijbel. Nog een citaat, Catholic Press, August 25, 1900, Sondag is een katholieke instelling en sy aanspraak op onderhouding kan slechts op die basis van katholieke beginsels verdedig word. Van die skrifse begin tot einde is daar geen gedeelte wat die oorplasing van die weekselike eredienst van die laatste dag van die week tot die eerste een machtig nie. Daar is legio citate. Nog een, jy kan die Bijbel van Genesis tot Openbaring deur soek en jy sal nie een enkele reeltjie vind wat die heiligmaking van Sondag machtig nie. Die skrif handhaaf die godsdienstige onderhouding van Saterdag. James Cardinal Gibbons, The Faith of Ervaringsplats in 89. Een citaat na die ander. The Catholic Mirror, September 1893. Die Christen Sabbat daarom tot vandag toe die erkende product van die katholieke kerk, as huweliksmaat van die Heilige Geest, sonder een woord van teenstribbeling van die protestantse wereld. Hulle is trots op. Hulle sê, kyk, julle luister na my. So, julle is my onderdane. Dan nog een, Albert Smith, Chancellor of the Archdiocese of Baltimore, replying for Cardinal in a letter dated February 10, 1920. So hier is een kardinaal wat de vraag beantwoord van een persoon wat inskryf. En hy sê, as protestante die Bijbel zou volg, zou hulle God op die Sabbatdag aanbid. Die Sondag te hou gehoorsam hulle een wet van die katholieke kerk. Deur die gezag van die Romeinse kerk te veronachtzaam, het protestantisme geen goede redes vir haar sondagstheorie nie, en behoort logisch Saterdag als die Sabbat te onhou. John Gillam O'Shea in American Catholic Quarterly Review. Met ander woorde, hulle vryf dit in. En dan, hierdie ene is verbuisterend. Hier is Storia della Domenica, dit is een Rooms-Katholieke citaat, 1969, bladsy 366. Nie die skepper van die heelal nie, in Genesis 2, 1 tot 3, maar die katholieke kerk kan aanspraak maak op die eer dat daar aan die mens elke 7 dae in verposing in sy werk gegee is. Sjoe. Sjoe, dit raak hem erg. En dan hierdie ene, luister mooi na hom. Catholic Mirror, December 1893, redelijkheid en gesonde verstand eis die aanvaarding van of die een of die ander van die twee alternatieven. Of protestantisme en die heiliging van Saterdag, of katholicisme en die heiliging van Sondag. En dan, compromis is onmoontlik. Dis soos die twee, die mans, met die kinders. En hy sê, my gesag, en ek sê, my gesag. En compromis is onmoontlik. Ek kan nie 'n compromis aanvaar nie. Of die kinders is my kinders, of hulle is nie my kinders nie. Een van die twee. Daar is 'n compromis wat moontlik is nie. Hulle is reg. Wat sê die protestante oor hierdie saak? Kom ons vloog so vinnig teer wat hulle sê. Wat sê die episkopale? Hulle sê, as daar enige opdrag in die Nieuwe Testament om die weekselike rustdag van Saterdag tot Sondag te vane, nee, kom uit Manual of Christian Doctrine, bladsy 127. Hulle is bewust daarvan. Nog een van hulle, Why We Keep Sunday, bladsy 28.
Ons het een verandering gemaakt van die zevende dag naar die eerste dag, van zaterdag naar zondag, op die gezag van die een heilige katholieke en apostolische kerk van Christus. Hulle aanvaar die gezag van Rome. Wat sê die literane? Die onderhouding van die Heerse dag zondag is niet gebaseerd op die gebod van God nie, maar op die gezag van die kerk. Dit komt nogal uit die Augsburg Confession. Dit is die richtlijnen voor die literane. Hulle weet het, maar hou nog steeds zondag. Wat sê die Presbyteriane? Een verandering van die dag wat onderhou moet word van die laatste dag van die week tot die eerste, daar is geen record, geen duidelijke bevel wat die verandering machtig nie. The Christian Sabbath, bladzij 60. Wat sê die Methodisten? Neem die saak van die zondag, daar is geen tekst wat die Christene beveel om daar die dag te hou of om Joodse Sabbath oor te dra na daar die dag toe nie. Christian Advocate, juli 1942. Hulle weet het. Wat sê die Congressionalisten? Hulle sê, dit is geheel en al duidelijk dat hoe onbuigsam en vroom ons zondag ook al onhou, ons steeds nie die Sabbat hou nie. Daar is nie een enkele sin in die Nieuwe Testament wat voorgee dat ons enige straf verdien die die vermeende heiligheid van zondag te verbreek nie. Dit kom uit die Ten Commandments, bladzij 100 is hulle geskrifte. Goed, wat sê die Anglikane? Baie mense dink dat zondag die Sabbat is, maar nie die Nieuwe Testament of die vroege kerk is daar enige iets wat voorstel dat ons die recht het om die onderhouding van die zevende dag van die week naar die eerste oor te dra nie. Die Sabbat was en is Saterdag en nie zondag nie. Reverend Lionel Beard, Church and People, September 1, 1947. Hulle weet het. En de laatste een vir julle, hierdie een is interessant, is die Baptiste. Daar was en is een gebod om Sabbat te heilig. Maar daar die Sabbatdag was nie zondag nie, daar is geen bewys in die skrif dat daar een verandering in die Sabbatinstelling was, van die zevende dag tot die eerste dag van die week nie. En van wie komt dit? Dit komt van niemand anders als Dr. Edward Hiscox, en hy is die skrywer van die Baptiste Manifest, hulle handleiding. Hulle weet het, die ganse protestantse wereld weet het, maar dit is te moeilijk om te veranderen. Dit is te moeilijk. Dominee Philip Carrington, Anglikaanse aartsbisschop van Quebec, het een storm veroorzaak oor die heiligheid van zondag, toe hy gesê het, vir een kerkvergadering in die stad van streng protestantisme, dat traditie, niet die Bijbel nie, zondag die dag van aanbidding gemaakt het. Toronto Daily Star 1949. Baie, baie duidelijk. Wat sê Ecclesiastical History? Amper al die kerken recht oor die wereld vier die heilige mysterie, die nachtmaal, op die Sabbat van elke week, toch die christenen van Alexandria en Rome als gevolg van een of ander oud traditie, het het gestaak. Goed. Catholic Record, September 17, 1893. En moet nie denk ek boer nou net in die verlede nie. Die huidige paus het een encyclical uitgebring waar hy gesê het, Sondag is ons dag en as jullie dit niet hou nie, is jullie heretikers. Ik sal het vir julle wys, ek sal het op die scherm sit. Nie vandag nie, maar op ander dag. Sondag is niet op skrif gegrond nie, maar op traditie en is duidelijk een katholieke instelling. Catholic Record. Die Nieuwe Testament maakt geen duidelijke melding daarvan dat die apostels die dag van aanbidding verander het nie, maar ons weet het op grond van traditie, the New Revised Baltimore Catechism. So dit is op traditie gebaseerd. Wat sê die Bijbel oor oorleving of traditie? Matteus 15 vers 3, 6, 9 sê, Jesus aan die woord, hy antwoord en sê vir hulle, waarom oortree julle ook die gebod van God, terwille van jullie oorlevering, jullie traditie. So het jullie dan die gebod van God krachteloos gemaakt, terwille van jullie oorlevering. Maar te vergeefs vereer hulle my, die leringe te leer wat geboeien van mensen is. Wat sê die Heere Jezus? Kan een mens Peter aan die wet van God, ja of nee? Nee, je kan niet aan Peter nie. En traditie is niet een goeie verskoning nie. Te vergeefs vereer hulle my die leringe te leer wat geboeien van mensen is, want terwijl hulle die gebod van God nalaat, hou hulle aan die oorlevering van mensen vast. En hy sê vir hulle, julle verstaan dit goed om die gebod van God opzij te zetten
en so julle oorlewering te onderhou. Markus 7 vers 7 tot 9. Is nie Bybels nie, is 'n oorlewering. Canon and Tradition, bladsy 263, Rooms-Katolieke sitaat, die gesag van die kerk kan dus nie gebonde wees aan die gesag van die skrif nie, omdat die kerk die Sabbat na Sondag verander het, nie op bevel van Christus nie, maar op grond van haar eie gesag. Hulle is so verwant, mens kan het nie glo nie. So prontheid anti dit wat die skrif sê. Direk vat hulle die wet van die Here aan en hulle sê vir die Here, nie jou manier nie, my manier. Handelinge 20:29, want ek weet dit, dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat om die disippels weg te trek agter hulle aan. Dit gaan oor gesag. Die heidense godsdienst het ook een Messias. Hy was ook een verlosser. In die oude dae was het Tammuz, of dit was Horus, of dit was Bacchus, of wie dit ook al was die die verskillende geloof. Nou wag hulle op Materia, die Christus, die Christus. En die Bybel het Yahweh en Jesus, Yahweh die verlosser. Kies, of ons gehoorsam hulle, of ons gehoorsam die Bybel. Een van die twee. Nou, daar is 8 tekste in die Bybel wat gebruik word, die protestante, en is vir my interessant, dat protestante dit gebruik om te bevestig dat Sondag die dag van die Here is. Want ons vier moes nou die dag van die opstanding. Ons leven nie meer in die tyd van die Joodse Sabbat nie. Terloops, daar was nooit die Joodse Sabbat nie. Die Sabbat kom van die skepping af. En ons sal het sien. Hy kom van die skepping af. Het is nie een Joodse Sabbat nie, het was vir alle volke. Daar is 8 tekse waar gesê word het plaas die dag oor van die 7e na die 1e dag van die week. Die eerste tekst is Matteus 28 vers 1. En laat na die Sabbat, toe dit begin lig word teen die 1e dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. Nuwe Afrikaanse vertaling sê, na die Sabbatdag toe dit Sondagmorgen begon lig word het. Waar sê dit dat die dag verplaas is? Nergens nie. Het is net een stelling, hulle het op die eerste dag naar die graf toe gegaan. Daar is geen verandering daar nie. En dit was die dag van voorbereiding en die Sabbat wou aanbreek en die vrouwe wat saam met hom in Celia gekom het, het ook gevolg in die graf gesien en hoe die lichaam neergeleef was, daarop het hulle teruggegaan in speserij en salfberei en op die Sabbat gerus volgens die gebod. Lukas 23:54 en 56. So, wat het hulle gehou, die Sabbat of nie? Hulle het die Sabbat gehou volgens die gebod en die eerste dag toe die Sabbat verby was, toe gaan kyk hulle wat aangaan by die graf. Die tweede tekst, Markus 16:1-2. En toe die Sabbat voorbij was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jacobus en Salome, speserijen gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week het hulle na sonop naar die graf toe gegaan. Is daar enige verandering van die dag? Ja of nee? Nee, hulle het net graf toe gegaan. Goed, waar is die derde tekst? Markus 16 vers 9. En nadat hy opgestaan het, vroeg op die eerste dag van die week, het hy eers verskyn aan Maria Magdalena, uit wie hy 7 duivels uitgedryf het. Sê Jesus hier, ek vervang nou die Sabbat met de ander dag, ja of nee? Nee, is net een stelling, hy het opgestaan op die eerste dag van die week. Die vierde tekst, Lukas 24 vers 1, en baie vroeg in die morgen, op die eerste dag van die week, het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom, en speserijen gebring, wat dier hulle toeberei was. Selfde story, is net een stelling, daar is geen machtiging vir een verandering van die dag nie. Vijfde tekst, Johannes 20 vers 1, en op die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena vroeg, terwijl het nog donker was by die graf en sien hoe die steen van die graf weggeneem is. Weer eens net een stelling, geen machtiging nie. So nou bly daar nog net 3 oor. Sesde tekst, Johannes 20 vers 19. En toe het aand was op die eerste dag van die week, en die deure waar die disciples vergader het, uit vrees vir die jode gesluit was, het Jesus gekom en in hulle midde gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. Nou is daar mense wat sê, haha, hulle het by mekaar gekom op die eerste dag van die week, het was die eerste aanbiddingsdag. Skies, hulle het by mekaar gekom uit vrees vir die jode, nie om te aanbid nie. Hulle het nie geweet die Here het opgestaan nie, hulle het gesit en bewe, hulle was bang.
En toe die Here gekom na hulle op die eerste dag van die week, daar is geen story daar aan verbonde dat het een aanbiddingsdag was nie. Hoegenaamd niks. Sevende tekst, Handelinge 20 vers 7, en hieruit word daar een groot ding gemaakt. Op die eerste dag van die week, toe die disciples vergader het om brood te breek, het Paulus hulle toegespreek omdat hij die volgende dag zou vertrek en hij het sy rede gerek tot middernacht toe. Aha! Met andere woorden, hulle het by mekaar gekom om die nachtmaal te vier. Dit was met andere woorden een godsdienstige dag. Dit was moet mooi kyk. Hulle het by mekaar gekom om brood te breek. En die NEB sê dit was Saterdag nacht. Onthou die Sabbat gaan van sononder tot sononder. So die eerste dag van die week het hy bij mekaar gekom met hulle om brood te breek, maar het was in die aand. Hulle het Paulus het hulle toegespreek omdat hy die volgende dag zou vertrek en hy het het rede gerek tot middernacht toe. So wanneer het hulle bij mekaar gekom? Na die Sabbat. So die Sabbat was voorbij, het was sononder, dan begin die eerste dag en hy het met hulle gepraat, hulle het geëet en hy het vir hulle met hulle gepraat. En Eutychus het nog in die venster gesit en moe geword en uitgeval en hy het sy nek gebreek of iets en Paulus het nog gegaan en hom opgewek uit die dode met die mag van die Here. Maar hy het gewacht tot die Sabbat voorbij was, dan het hy met hulle gepraat, want wat zou hy in die dag doen? Vertrek om te loop mijlen en mijlen en mijlen naar die volgende dag, as het so heilige dag was, die eerste dag en sou hy mos seker gebly het. Nee, die aand na die Sabbat bij mekaar gekom en met hulle gepraat, zodat hij die volgende dag kon loop, want het was die eerste dag van die week. En nou lees verder. En daar was baie lampen in die boervertrek waar hulle vergader het, so dit was nacht, het was aand, het was na die Sabbat. En hij het boontoe gegaan en brood gebreek en geëet, nadat hij nog geruime tijd gesprek het, tot dagbreek toe het hij vertrek. Baie duidelijk, Handelinge 20 vers 8 tot 11. So die eerste dag was hij heilig nie, was een loopdag. Nou, dat is net die broodbreek wat nou nog een probleempie is. Handelinge 2 vers 46. En dag vir dag het hulle eendragtig vol hart in die tempel van die huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blijdskap en eenvoudigheid van hart geniet. So hulle het elke dag met mekaar by mekaar gekom en brood gebreek. So dat was niks speciaals omtrent die eerste dag nie. So die tekst sê ook niks van een verandering nie. Maar bly dan nog net een tekst oor, die achtste tekst, 1 Korintiërs 16, 1 en 2. Wat die insameling van die heiliges betref, moet julle ook so doen soos ek vir die gemeentes van Galasië gereel het. Op elke eerste dag van die week moet elkeen van julle op sy sit en opspaar na mate sy voorspoed het, sodat die insameling nie eers plaasvind as hy kom nie. Aha, hulle collecte opgeneem, met ander woorde hulle te eredienst gehad. Die nuwe Afrikaanse vertaling sê, thuis iets op sy sit. Baie Engelse vertaling sê dieselfde. Paulus het vir hulle gesê, luister, op die eerste dag van die week sit julle geld op sy, julle tiende. Hoekom? Wanneer het die week, die werksweek geëindig? Vrijdag. Vrijdag het het geëindig. En dan was het wat de dag? Sabbat. En dan kom die eerste dag van die week. Paulus sê nie vir hulle, as julle julle geld kry nie, dan gaan sit en werk daaraan, want dan kan hulle daar hulle sake doen en uitwerk op die Sabbatdag is te heilig. Hy sê vir hulle, wacht tot die Sabbat voorbij is en op die eerste dag van die week, dan doen dit. Dan sit het op sy en as ek kom, dan sal ek die geld versamel by die huis. Met ander woorde, hierdie tekst, as hy enigszins iets doen, dan handhaaf hy die heiligheid van die Sabbatdag. Hy het niks te maken met die eerste dag van die week nie. Het Jezus die gebooie in die Sabbat verander. Toe kom hy na Nazareth waar hy opgevoed was en soos hy gewoond was, gaan sit hy op die Sabbatdag in die synagoge en staan op om te lees. Lukas 4 vers 16. En hy sê in Matteus 5 17 tot 19, luister mooi, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat hemel en aarde voorbij gaan, sal nie een jota of titelkie, nie eers een streepie van die wet ooit voorbij gaan, totdat alles gebeur het nie. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel,
maar elkeen wat het doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel. En as ons bykie verder lees, dan sien ons sien die wat die minste is, sal nie in die hemel wees nie. Dis wat hy bedoel het. Met ander woorde, jy mag nie Peter aan die wet van God nie, en daar sal nie een jota of een titel verdwijn, totdat hemel en aarde vergaan nie. En ek kyk rond en ek sien hemel en aarde bestaan nog. So die wet bestaan nog. 1 Petrus 2:21, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle een voorbeeld nagelaat het, zodat julle in sy voetstappe navolg. Hy wat sê, dat hy in hom bly, behoort self ook te wandel, soos hy gewandel het, 1 Johannes 2:16. Malachi sê, want ek is die Here en ek verander nooit. Here is dieselfde gister, vandag en vir altyd. Hoekom sal hy sy eie wet verander? Dit maak nie sin nie. Ek sal my verbond nie ontheilig nie, en wat oor my lippe gegaan het, sal ek nie verander nie. Psalm 89 vers 34. Jesus Christus dieselfde gister, vandag, dieselfde en tot in ewigheid. Hebreërs 13 vers 8. Johannes 14 vers 15. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Johannes 15 vers 10. Hy wat sê ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is een leunaar en in hom is die waarheid nie. 1 Johannes 2 vers 4. Hier is die apostel van die liefde. Die apostel wat praat oor die genade van God. Hy is net so sterk op die gebooie as wat hy op die genade is. Ek word nie gered op grond van die gebooie hou nie. Moenie fout maak nie. Ek word gered deur genade en genade alleen. Maar as ek God lief het, dan verander ek my leefwyse. As ek 'n dief was en ek leer die Here ken, gaan ek verder steel, ja of nee? Nee. Maar gaan ek mos teen die Here gaan, dan gaan ek mos seer maak. As ek die Here lief het en ek was 'n rondslaper, en die Here se wet sê, dis nie reg nie, want mense kry seer, dis nie goed teen jou naaste mens nie, en jou naaste nie, sal ek voortgaan om dit te doen, of sal ek my lewenswyse verander? Ek sal nie meer lieg nie, ek sal nie meer bedrieg nie, ek sal nie meer wil steel nie, ek sal nie meer iets wil doen nie, want ek sal wil doen wat die Here sê, want ek het hom lief, want hy gee vir my lewe waar ek geen lewe verdien het nie. Want dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie, 1 Johannes 5 vers 3. Mense sê, mens kan nie die gebooie handhaaf nie. Dan sê ek nou maar goed, gaan steel dan maar, as jy dit nie kan bewaar nie. Gaan slaap maar met jou buurman se vrou as jy dit nie kan bewaar nie. Mens kan. Mens kan dit net doen in die krag van die Here, want die mens is inherent maar 'n gevalle wese. Maar as jy die Here leer ken, dan wil jy tog reg doen. En dis tog logies. Dis al maniere hoe daar harmonie op die planeet kan kom. 1 Johannes 2 vers 6, die Nuwe Afrikaanse vertaling sê: "Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het, en hy het sy Vader se gebooie gehandhaaf." 1 Petrus 2:21. "Want hiertoe is julle geroep omdat Christus ook vir julle gelei het en julle 'n voorbeeld nagelaat het sodat julle in sy voetstappe kan navolg. As julle my liefhet, bewaar my gebooie." Johannes 14 vers 15. Dis die onderste punt. Het die kruis miskien die Sabbat verander? Dis 'n vraag. Na die kruis het dit verander. Na die kruis het ons die eerste dag. Die eerste een is die Joodse bestel, nou leef ons onder die genade. Skies, Jesus Christus dieselfde gister, vandag en môre. Hoe is 'n Jood gered? Deur die gebooie te handhaaf? En ons staan onder die genade, ons kan maar doen wat ons wil? Een Jood is gered deur die bloed van die lam. Hy moes kom en hy moes 'n lam slag, en hy moes sy sondes bely, en deur die onskuldige lam wat 'n beeld was van Jesus, is hy gered. Een Jood is gered deur die bloed van die lam. Hoe is ons gered? Deur die bloed van die lam. Soos hy gehoorsaam moes wees, so moet ons ook gehoorsaam wees. En dit was die dag van voorbereiding en die Sabbat sou aanbreek. So die kruis het verander, Lukas 23:54. En die vrou wat saam met hom van Galilea gekom en het ook gevolg in die graf gesien en hoe die liggaam neergelê was. Lukas 23:55. So, Jesus gaan in die graf in.
Daarop het hulle teruggegaan in speserij en salfberei en op die Sabbat gerus volgens die gebod. So die Sabbat was nog gebod toe Jesus in die graf lê. Hy het gerus van sy herskeppingsweek op die Sabbat in die graf. Lukas 23, 56. En hulle die steen van die graf afgerol gevind, dit was die eerste dag van die week, Lukas 24 vers 2. So as ons kyk na die dag, dan was daar voorbereidingsdag en die Sabbat wou aanbreek, Lukas 23, 54. Dan was daar die sewende dag, hulle het gerus volgens die gebod, Lukas 23, 56. En op die eerste dag van die week het hulle na die graf toe gegaan, Lukas 24 vers 1. Is daar enige verandering van die Sabbat daar, ja of nee? Geen verandering nie. So die opstanding, die kruis, bevestig die Sabbat, want hy het gerus in die graf. Kan ons regtig seker wees, wat is die Sabbatdag? Jy weet, die tye het verander, die kalenders het verander. Hoe weet ons dat die Sabbatdag is? Dit kan verander, dit is nie so belangrik nie. Dis vraag wat mense vraag. Kom ons vraag die sterrekundiges van die wereld. Hier so is een brief geskryf aan Washington, en die sterre wacht daar. We have had occasion to investigate the result of the works of specialists in chronology, and we have never found one of them that has ever had the slightest doubt about the continuity of the weekly cycle since long before the Christian era. Daar is geen verandering in die wekelijkse cyclus vanaf lang voor die christelijke era nie. Geen verandering van die ononderbrokenheid van die wekelijkse cyclus. Dus VS Float Observatory, Washington, D.C. Kom eens kyk daarna. As die Sabbat ooit verloren was, die skepping, sewende dag was die Sabbat. As hy ooit verloren gegaan het, het die Heer hom weer ingestel by die manna. Want elke sewende dag het die manna 2 dae lang gehou. Dat was een wonderwerk op elke Sabbat. As hy ooit verloren was, het hy hom weer ingestel op Sinai, waar hy die wet geskryf het. En dan, as hy ooit verloren was, het ons gesien die kruis sê baie duidelik wat was die Sabbat. Hulle het gerus volgens die gebod op die sewende dag. En die Justiniaanse kalender begin 46 voor Christus. So ons het 'n continue kalender vanaf daardie tyd tot nou toe. En hy gaan deur tot by 1582 wanneer die pauslike Gregoriaanse tydrekening in gedrang kom. En hier het hulle verandering in die tye gebring. Eerste, tweede, derde, vierde, vyftiende. Maar die weeklikse siklus van die week het nie verander nie. Dit was nog steeds Sondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. So die dag het verander en die rede terloops, hoekom hulle dit gedoen het, is sodat die pas kon inpas, die pascha kon inpas by die heidense pascha. Daar was een geweldige teenkanting, was selfs een oorlog om het in te voer, want die heidense feestdag moes deur wetgewing deur die paus ingebring word. So, maar daar was geen verandering in die siklus van die week nie. Tot vandag toe, daar is geen verandering nie, en as al die tekste, ons het nie een dag verloor nie. Saterdag is die sewende dag van die week. Matteus 24 vers 20, Jesus praat oor die toekoms en hy sê, bid dat julle vlug nie op die winter of op die Sabbat mag plaasvind nie. So hy kyk na die toekoms toe en hy sê die Sabbat sal nog bestaan. En dit het plaasgevind 70 na Christus. Daar is nog een tekst wat een probleem kan veroorsaak. Dit is die tekst in Kolossense 2 vers 16. En luister mooi. Hierdie tekst word meer gebruik as enige ander een. Laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank, of met betrekking tot een feest, een nieuwe maan of sabbat nie. Ha! Die Bijbel sê, ons moet ons nie laat oordeel nie, op grond van spys en drank en betrekking tot nieuwe maan en sabbat nie. Die Heere het dit teen die kruis gespijker. Vraag, watter wet is teen die kruis gespijker? Die 10 gebooie of die ceremoniële wette? Die ceremoniële wette het ook sabbate gehad. Daar was 'n klomp feeste, daar was 'n feest van suurbrode, daar was 'n feest van dit en 'n feest van dat, ons sal hulle allemaal nog behandel. En elkeen was 'n sabbat
en hy kon op 'n woensdag of 'n donderdag of wat ook al val, het niks te maak gehad met die Sabbat nie. Dit gaan oor eet en drink. Wat se gebod in die 10 gebooie sê, jy mag nie dit en dit eet nie. Is daar een? Niks. Is daar een wat praat oor nuwe maane in die 10 gebooie? Niks. So hierdie Sabbat waarvan hier gepraat word, hierdie Sabbate, is met 'n klein s en dis meervoud. In 'n goeie Bybel is dit met klein letter s en dis meervoud, Sabbate. En dit gaan oor spys en drank en nuwe maan, dit gaan oor seremoniele wette. Al die seremoniele wette wys op wat Jesus gaan doen. Die lam was deel van die seremoniele wet. Die lam sou sterf. Jesus is die vervulling daarvan. Is dit logies om nou nog lammetjies te slag vir ons sondes, ja of nee? Nee, dan sal ons mos verloon dat Jesus in die vlees gekom het. Jesus het in die vlees gekom, ek slag nie meer 'n lam nie. Ek hou ook nie meer die fees daan nie, want hulle het allemaal gewys op Jesus. Ons gaan môre aand 'n baie interessante lesing doen. Moet dit nie misloop nie. Dit is so insiggewend dat ons verstom sal staan. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of a feast day, a new moon or a Sabbath, sê die King James Version. Nie die Sabbat nie. En as klein letter S. So dit was die seremoniele Sabbate. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, deur dit aan die kruis te spyke. Hy het dit vergoed weggeneem, Kolossense 2:14. So laat niemand julle oordeel in spys en drank en Sabbate nie. Laat niemand julle oordeel nie. Want, nou let mooi, skud julle koppe en dink, maak skoon, wat 'n skaduwee is, van die toekomstige dinge, maar die liggaam behoort aan Christus. Kolossense 2:17. Hierdie skadu sabbate, met hulle feesdae, die fees byvoorbeeld, van ongesuurde brode, was die liggaam van Christus in die graf. Hierdie feeste was 'n toonbeeld van die dood, die rus, die opstanding van die Messias. Dis waarop het gesinne speeld het. Ons sal het môre behandel. Baie interessant. Hulle is 'n skaduwee van dinge wat sou kom, maar die vervulling daarvan is Christus. Met ander woorde, wat hy sê, al hierdie wette, die seremoniele wette, het gewys op Christus, is in hom vervul, en ons hoef hulle nie meer te hou nie, met al hulle sabbate ook. Maar dit het niks met die sewende dag Sabbat te doen nie, want hy wys nie vorentoe na dinge wat sou kom nie, naamlik Christus nie, hy wys agtertoe. Die weeklikse Sabbat in Eden is ingestel en het terug verwys na die skepping toe. Dit het voor sonde bestaan. Met ander woorde, hierdie Sabbat wat hier genoem word, is ingestel in Eden vir die mens, en het was een teken van die eienaarskap van God, sy skepping. Daarom onthou die Sabbatdag, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde geskep. Het wys terug na die skepping. Terwyl die seremoniele plegtighede en Sabbate was gekoppel aan die heiligdomsdiens, skaduweediens, en het vooruitgewys na die kruis. So watter Sabbate is teen die kruis vasgespijker? Die seremoniele sabbate of die sabbat? Die seremoniele sabbate. Baie goed. Het die disippels die sabbat verander? En volgens sy gewoonte het Paulus na hulle gegaan en 3 sabbate lang met hulle gespreek uit die skrifte. Handelinge 17 vers 2. Nou sê mense, ja, maar dit was met die jode, is logisch, dit sou op die sabbat gewees het. Ons lees aan. En hy het elke Sabbat in die sinagoge gepreek en jode sowel as Grieke oortuig, Handelinge 18 vers 4. En toe die jode uit die sinagoge gaan, het die heidene versoek dat daardie woorde op die volgende Sabbat tot hulle gespreek sou word. En op die volgende Sabbat het byna die hele stad saamgekom om die woord van God te hoor, Handelinge 13 vers 42 en 44. So wat was Paulus' gewoonte? Het hy die Sabbat gehou, ja of nee? Ja, as die Here dit verander het, hoekom het hy nou nog steeds vir jode, sowel as heidene, die Sabbat onderhou? Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas,
Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Dit is een baie belangrijke tekst. Dit is die laatste groot gebeurtenis. Die leidsamheid van die heiliges, hulle wat Godse gebooie bewaar, in teenstelling met iemand anderse gebooie. En een geloof in Jesus bewaar. Die ware Messias, die verlosser, nie een plaasvervangende Messias, nie een Messias wat jou leer dat jy God is nie, nie een Messias wat jou een brug gaan skep na een hoër vlak nie, een Messias wat voor ons sondes gesterf het en ons weer eens kans gee om te leven. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skrywe. Hebreeus 8 vers 10. Dit is niet goed genoeg om die 10 gebooie te kennen. Ons moet hulle internaliseer. Hulle moet deel van ons siege word. Ons moet so wees dat ons die Heere verteenwoordigheid. Sy karakter is, hy sal nooit steel nie. Sal die Heere ooit steel? Ek denk nie so nie. Sal die Heere ooit iemand verloon? Terloops, die 10 gebooie is nie, jy sal nie doodslaan nie, jy sal nie steel nie, jy sal nie dit doen nie, jy sal nie dat doen nie. Dis nie die 10 gebooie nie. Die 10 gebooie is, as jy die Here lief het, jy sal nie doodslaan nie, jy sal nie steel nie, dit sal nie eens in jou kop kom om jou naaste se goed te begeer nie. Sien jy die verskil? Dis nie wettes nie, dis nie wetties nie, dis 'n instelling. Ek hou nie die 10 gebooie omdat ek gered wil word nie. Vergeet het, dan is ek verlore. Ek hou die 10 gebooie omdat ek my verlosser lief het. Dis waarop het neerkom. Dis nie verlossing deur werke nie, dis verlossing deur genade. Openbaring 22 14. Salig is die wat sy gebooie doen, zodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poort in die stad. Fantastische tekst, die nieuwe vertalings verander om allemaal en sê, salig is die wat hulle klere was. Dis nie wat daar staan nie. Foneties klink die woord wat daar gebruik word in die Grieks, soos klere was. Maar op die letter toe beteken dit precies wat daar in die ou vertaling staan. Salig is die wat sy gebooie doen, zodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Moenie 'n fout maak nie. Mense wat Christus wil aanvaar as hulle verlosser, maar wil hom nie volg as koning nie, maak 'n groot fout. Gehoorsaamheid is die bewys dat ek hom as my verlosser aanvaar het. 2 Petrus 3 vers 13 sê, maar ons verwag volgens sy belofte een nieuwe hemel en een nieuwe aarde waarin gerechtigheid woon, doen wat reg is. En dan sê die Bybel, luister mooi wat gaan gebeur in die nieuwe wereld. Want soos die nieuwe hemel en die nieuwe aarde wat ek maak voor my aangezicht sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en hulle naam bestendig wees. En elke maand op die nieuwe maand en elke week op die Sabbat sal elke vlees kom om te aanbid voor my aangezig, sê die Here. So elke Sabbat in die nieuwe wereld gaan mense by mekaar kom. In die week gaan hulle besig wees met al hulle dinge. Die Bybel sê fantastische dinge. Die Bybel sê die Here berei 'n plek vir ons voor in die nieuwe Jerusalem. Dit is die naweekhuis. En dan sê julle sal huise bou en julle sal wingerde plant, so ons kry elkeen 'n stuk grond. Met die fantastiese watervalle en die prachtigste dinge, waar jy met die grond kan werk. Gaan jy spooke wees nie. Ons gaan werk daar, sê die Here. Ons gaan huise bou, en ons gaan al die dinge doen in die nieuwe wereld. En op die Sabbat gaan ons by mekaar kom. Maar wat is hier die nieuwe maand story dan? Hoekom kom ons elke maand ook by mekaar? Wat is julle hiervan? Die Bybel sê in die boek Openbaring, die boom van die lewe dra sy vrugte hoeveel keer? Een keer een maand. Elke maand dra die boom van die lewe sy vrugte. En dan gaan die volk by mekaar kom en hulle gaan van die vrugte eet. Hulle gaan van die boom van die lewe vat. En die blare is vir die genesing van die mense. Ek neem aan die blare bevat een of ander komponent wat die DNA
absoluut in 'n pyk toestand hou. So dan gaan 'n teekie wees, 'n lekker teekie van die blare gemaak, en ons gaan die vrug van die boom eet wat ons bestendig in ewigheid behoue sal hou. So een keer 'n maand en elke Sabbat kom ons by mekaar. Dit gaan 'n fees wees. Die regverdiges sal die aarde besit en vir ewig daarop woon. Psalm 37 vers 29. Ek hoop ek het julle vanaand gewys, net so die tippie van die ijsberg, waaroor het gaan met die Sabbat. Miskien is julle geskok, miskien dink julle, die man is nou heeltemal die klits kwyt. Ek wil vir julle nooi om te kom na die volgende lesings, want ons gaan dinge bespreek wat ongelooflik is. Ons gaan politieke dinge bespreek. Ons gaan kyk hoe die koninkryke by mekaar gemaak word, hoe die nasies by mekaar kom. Ons gaan al hierdie dinge bespreek.